En allemaal is hier. Okay. Right. As jy 'n bal verloor het, klein bit politiek. As jy dit verloor het en kritiese medisyne, fast forward. Ek weet nie wat dit is nie. Dis nie 'n baie baie saam. Ek 'n bietjie fail. Ek wil nie nou fokus nie. Ek dink jy met daai wil afskryf. Miskien sommige pille kos R100 en dalk is daai net nie een van hulle nie. Okay, so ons moet vandag praat oor oeps, my fout. Ons gaan praat oor nesting. Ons het klaar laas weer 'n klomp dinge geleer en ek is 'n bietjie bekommerd oor julle want dit is nie lekker om skielik as jy net geprogrammeer het nie. In die begin is alles maklik, assignments, ja, dit net 'n bietjie dag, maar skielik kom ons so baie nuwe goeders jy raak 'n bietjie agter. So die idee van hierdie week is nie om regtig stadig te gaan nie, ons gaan nuwe goed behandel, maar die splinter nuwe goed hier. Dit gaan alles toepassings wees van laasweek se werk. So jy gaan 'n bietjie van dat laaskant sê om in te haal of gewoon te raak. Daar's 'n paar admin goeders. Kom ons dink gou. Eerstens, die studiegroepe sal Woensdag begin. Ek sal Woensdagoggend in die klas aankondig wat is die groep ons gaan vorm. Ek probeer nog uitwerk en probeer nog met die studente reël. Dit was nie elke dag 2 studiegroepe kan hê nie. So as mense sê maar almal kan in die aand toe kom, moet ek vir die middag toe kan kom, dan sal eerder daai studiegroep nie aand hê. Maar as jy gemerk het dat jy nooit in die aand kan kom nie, want jy moet inry van Parow af of so iets, dan sal daar 'n studiegroep in die middag vir jou wees. Okay. Ons sal hier nog nie daar uit. Ons sekonde. Okay. Die deur toe is, jy is laat en die deur is toe, nie skaam wees om in te kom nie. Ek gee nie om as jy laat kom. So dit is een reëling, die studiegroepe. Ek sal Woensdagoggend al die details gee en Woensdag gaan die studiegroepe begin. Die tweede admin detail is dat ek sal oor as 3, kom ons sê 2. Woensdag begin praat oor die toets. Ek klein net julle herinner waar die toets gaan wees. Want ek weet as jy die klas sit, jy hoor nie elke liewe woord nie. Ek sal met julle begin praat oor wat die toets gaan wees, want as jy in die klas sit, hoor jy nie alles nie, dit herhaal. Nie met in die verkeerde plek te kom nie. Ons gaan waarskynlik nie die toets vandag gaan skryf nie, want daar's net nie plek vir almal om toetsformasie te sit. Nou, en ook Woensdag sal ek begin praat oor die projek. Ons het nog nie al die kennis wat ons nodig het om die projek te doen nie, maar teen môre, nee, nie môre nie, ja wat? Volgende week se einde gaan ons absoluut al die kennis hê om ten minste 'n groot deel van die projek klaar te skryf. So, ek sal Woensdag, eintlik Vrydag 'n klein bietjie praat oor die projek. Maar vandag gaan ons eers 'n bietjie idle, ons gaan praat oor lisse, while loops en for loops. En ons gaan praat oor nesting. Eintlik het julle al nesting gesien, want ek verbeel my in die tand was daar 'n voorbeeld daarvan. Maar die idee is dat as ek 'n if-stelling skryf met sy else aan, binne in die if-stelling, binne in die true part of die false part, kan ek ander stellings sit. En ons weet daar's net 5 stellings om van te kies. Soos met al print line of veranderlike verklarings of veranderlike toekennings of ifs en whiles. So dis nie skokkende nuus hoop ek, dat jy binne in 'n if-stelling, okay, en hierdie if-stelling se true part sit daar net 'n system.out.println, maar in sy false deel sit daar nog 'n if-stelling. Hierdie tweede if is binne in die eerste if. Hy's binne in hom ingenes. En kyk wat gebeur met hom.
in sy else part, in sy else deel, jammer, is daar nog 'n if-stelling. So, ek kan if-stellings binne if-stellings binne if-stellings sit, of ek kan 'n while binne 'n if-stelling sit, of ek kan if binne 'n while stelling sit. Ek kan die stellings in mekaar netjies involve. En dit beteken dat ek baie kragtige programme kan skryf. En dikwels help dit my baie. Hier is byvoorbeeld 'n programmetjie wat 3 getalle van die command line lees, van die toevoerlyn lees. A1, A2, A3, 3 integers. En dan kyk hy na die teken van die 3 getalle. Hy vra vir homself, is A1 groter as 0 en A2 groter as 0 en A3 groter as 0. As al 3 getalle positief is, dan skryf hy 3 plusse, plus. En in hierdie geval was die laaste getal negatief, so hy skryf 'n plus minus. So die idee van die program is om gebaseer op die 3 toevoergetalle 3 tekens te skryf, of plus of minus. In ooreenstemming met, is die eerste getal positief of negatief, is die tweede getal positief of negatief, of is die derde getal, en is die derde getal positief of negatief. So ek sou dit so kon doen, maar hierdie kode is eintlik baie lelik. Het is baie moeilik om te lees. En toe jy die eerste keer hierna gekyk het, het jy glad nie geweet dat dit is wat die program moet doen. Een manier om die program netjieser te maak, is om van 'n trick gebruik te maak. En dit is dat, in steede van hierdie if, hierdie binneste if, die tweede if, in steede daarvan om hom binne in die else te sit. En wat ek nou vir julle gaan sê is net 'n bietjie wat ons noem syntactic sugar. Dit is net 'n bietjie versiering om die program mooi te laat lyk. Ek verander eintlik niks in die program. Maar wat ek kan doen is ek kan hierdie if aan die einde van die vorige lyn plak. Daai krulletjie weghaal, so ek die onderste krulletjie weghaal. Ek neem die if op en ek plak hom aan die einde van die lyn en ek skryf sy binnekant in die deelingspasie terug. So dan lyk dit nogal baie netjies. Dan lyk my if-stelling wat nou so lyk, diep, dit gaan nog dieper hieronder in. Nou lyk hy so. Okay, ek ken, dis nog steeds oorweldigend. Daar's 'n klomp stellings op karakters op die skerm. Maar as jy net 'n bietjie lees, kan jy so van uitwys op afgaan. If A1 groter as 0 en A2 groter as 0 en A3 groter as 0, print plus. Else, if, so dit van mekaar omskryf hierso. A1 groter as 0 en A2 groter as 0 en A3 is negatief, dan skryf ek plus minus. En so gaan ek in elkeen van die verskillende gevalle. Kruis, geval vir geval. En ek vertoon net wat die tekens is. Ja. Dit is op my boek, dis waar. Ja, absoluut. Nog gemakkelijker. Wat maak hierdie ongemakkelijk? Wel, dis al die karakters. Ek is seker ek het geen sielkundige probleem. Maar ek het net regtig gevoel, dis makliker vir my om toets en eksamens, as die eerste ding wat ek doen is om lyne te trek tussen al die vrae. Dit soos ek hulle van fisies kan skei. As daar veel klomp karakters op die bladsy is, of op die skerm, dit vloei net in mekaar, ek kan nie regtig sien wat daar staan, dit maak net soveel makliker as dit geskei is. En hier is veel karakters, dit maak my behoefte. So, ek is besig om hier in daai if-stelling te kyk na al 3, A1, A2 en A3. Wat daarvan as ek hulle een vir een hanteer? So, wat daarvan as ek iets soos dit skryf? Dit lyk baie netjies. As A1 groter as 0 is, dan gaan ek 'n klomp goeie skryf, wat ek al op die skerm vertoon, ek gaan begin met 'n plus teken. Want binne hierdie true deel is A1 positief. En dan die else-stelling van my program, wat amper identies lyk om fisies identies is om die groot. In die else deel, hanteer ek die geval waar A1 negatief is, kleiner as 0, aanvaar 0 multiplas, plus aanvaar as 0 is. En dan al die system, oude print lines in die else deel, sal begin met 'n minus. En in hierdie deel is A1 kleiner as 0, hier is hy groter as 0.
En as ek A1 klaar gedoen het, kan ek kyk na A2. So hier in die binnekant kan ek kyk, kom ons kyk na A2. As A2 positief is, dan gaan ek iets doen. Iets doen hier. En al twee van daai gevalle gaan ek plus hê in die tweede karakter, want A2 is positief hier. En in hierdie deeltjie van die program, dis die else van daardie if. So A2 is negatief en daarom is elke tweede karakter in my system.out.println 'n minusteken. So, kom ons lees net wat bo in die slide staan. Conditionals allow us to perform 2 to the n actions with only n lines of code. So, hoeveel lyne kode het ek hier gebruik? Wel, daar's 1, 2, 3, 4 gevalle. En elkeen van hulle het else of if voor hom. In totaal is daar 8 gevalle, want ons kom 4 hieronder. So, dis 8 en elkeen met if of else voor hom, so dis 16 lyne kode. En dan is daar nog hierdie 1, 2, dis 18, 19, 20, 21, 22 lyne kode om 8 gevalle te hanteer. Want dit vat nie maar aan staan nie. Daarom staan ek kan 2 tot 3, 8 gevalle hanteer met net 3 lyne kode. Ek het nou 22 geskryf in steede van 3, so ergens is daar 'n fout. Miskien is dit op die vorige slide. Dit lyk korter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16, dis 17 lyne kode vir die 8 gevalle. Maar die boeking van die slide beloof dat ek net 3 lyne kode het vir die 8 gevalle. So wat op aarde gaan hier aan? Wel, wat hier aangaan is dat A1, A2 en A3 is heeltemal onafhanklik. Ek hoef hulle nie so in mekaar te nes met 'n klomp if-stellings om te besluit of ek 'n plus of 'n minus moet skryf nie. Ek kan net na A1 kyk en besluit skryf 'n plus of 'n minus. En dan kan ek net na A2 kyk en skryf 'n plus of 'n minus. En ek kan net na A3 kyk en 'n plus of 'n minus skryf. Hulle is absoluut onafhanklik. So ek kan dit doen. Nee, ek kan nie. Ek kan dit doen. Wel, eintlik kan ek dit doen. So ek het een if-stelling wat A1 hanteer en in steede van 'n print line doen hy nou iets wat genoem word print. Dat nie 'n nuwe lyntjie begin nie. So as ek plus of die minus op die skerm skryf en dit sal daar waag. En dan kyk ek na A2 en hy skryf plus of minus en waag. Dan kyk ek na A3 en hy skryf plus of minus. Reg aan die einde skryf ek 'n nuwe lyn. So dit sal identies dieselfde doen as wat die vorige stellings gedoen het. Ek het net A1, A2 en A3 geskryf. En nou is daar niks met nesting, wat eintlik die hele punt was van hierdie storie. So 'n deel van die boodskap van hierdie slides ten minste is dat jy moet probeer om van nesting ontslae te raak. Dit maak jou programme meer kompleks en as jy enigstens kan, probeer om nie te nes nie. In hierdie geval het ek uitgekom hierby, wat nog steeds nie 3 lyne kode is nie. Dit is 1, 2, 3, 4, 5, dit is 15 mal 5 mal 3, wat 15 lyne kode is. 16 is dit nie nou. Ons sê maar 15. 15 if-stellings. En die truc om by 3 lyne kode uit te kom is om 'n bietjie te kul en 3 if-stellings almal in lyn te skryf. Wat beslis kul is in my boekie, maar ek moet erken, ons moet almal erken, dit lyk baie netjies. Daar is net die stellings wat vinnig kan lees. As A1 groter as 0 is, print 'n plus, else print 'n minus. As A2 groter as 0 is, print nog 'n plus of nog 'n minus. As A3 groter as 0 is, print nog 'n plus, nog 'n minus en doen 'n print line. So hier is die beloofde 3 lyne kode om 2 tot die 3, 8 verskillende gevalle te hanteer. Ek weet nie of dit indrukwekkend of vervelend is. Yes. Impressive or boring? Impressive or boring? Really? Okay, good. That's fine. There's a system got out at the end. Yes, if we don't, as ons nie hierdie system dat print line aan die einde sit nie, dan het ons net 3 prints gedoen. En dan hang dit daar in die middel. Ek dink dit hierdie programmetjie in 'n leer gesit nie. Kom ons doen dit vinnig.
Is daar 'n typo? Ja, wauw, dankie dat jy my gewaarsku het. Maar baie dankie dat jy my gewaarsku het. Conditionals.java. Moet kyk of ons dit vinnig kan tik. Hulle moet kan sien. Ek tik dit. Dit het glad nie gewerk nie. Kom ons tik dit uit. Kom ons begin met 'n bestaande skeleton. Watter programme is daar hierso? Flip, ja, flip.java. Kom ons skryf 'n flippie in en dan sê ons int a1 is integer.parseInt args 0 a1 a2 a3 2 if a1 is groter as 0 system.out.print this else minus okay. Okay, cool. Dit lyk reggerig. Right, kom ons gee daar goed uit. Ons dit nog 2 keer. Hierdie keer is dit A2 en A3. Wat sê so daar's 'n programmetjie. Ek glo dit is eintlik die kursus hulle net so vinnig program sal begin voor. Hier is nie die moeilike deel nie. Die moeilike deel is as jy nie die program op 'n aparte slide het nie, maar homself moet oplos van scratch af. Maar net om te tik is nie regtig so moeilik nie. Okay, so kom ons save hierdie program en ons vertaal hom. Wat? Ons is in die klas, ja. Wat? Het ek 'n fout gemaak? Wie sê ek het 'n fout gemaak? Wie sê ek het 'n fout met opset gemaak? Julle moet almal so sê. Nee, dit was nie met opset nie. Dit is nie die fout waarvan ek gepraat het nie. Conditionals. Ek sal 'n bietjie vinniger vertaal. Right. So, om jou vraag te antwoord, Gary, wat is jou naam? Hier reg, nie baie verskil nie. Kom ons sê daai 3 getalle. So, my program gaan hulle lees in die command line. Ek gaan 'n instelling gebruik vir elkeen apart en 'n plus of 'n minus druk. Maar die system dat al die print line uitgelaat en opset om te kyk wat gebeur. En wat gebeur is dat, hy doen dit. So hy vertoon die plus en die minus en die plus, heeltemal reg, maar dan skryf hy die prompt, die por van die command line in dieselfde lyn. En dit lyk net lelik. Ons is baie trots op ons programme, ons wil julle moet baie netjies lyk. So, dit is my belangrik, vir julle belangrik, ek weet dit sommer, dat, dit is my belangrik en vir julle dat mens mooi printline aan die einde sit, hy hoef niks in hom te hê nie, ons kan hom net so skryf, en hy gaan net die laaste lyn na 'n nuwe lyn beweeg. Ons vertaal weer. Het iemand 'n fout gemaak? Oeps, my fout. Ek het nie waar dit vandaan kom nie, en ek wil nie weet nie. Okay. Right, ons vertaal weer, en ons voer hom weer uit. Lance, Carrie, kyk mooi. Okay. Soveel netjies hoor. Okay. Is daar nog vrae oor conditionals? Okay, right. Ons moet soveel as moontlik oefen, so alle vriende in die klas. Hier is 'n programmetjie waar belasting moet uitwerk op inkomste. Ek het vermoed dat hierdie inkomste is in dollar en dat dit per jaar is. Dis omtrent hoeveel mense in Amerika verdien. So $40,000 is eintlik 'n goeie salaris. Dit beteken net daar is nie maar wonderlike werk nie, maar dit is vaste werk en jy kan waarskynlik 'n huis koop en al daai dinge goed. As jy McDonald's werk en jy kry die minimum wage, kry jy waarskynlik baie minder as R40,000. Maar dan op die oomblik is dit rofweg R57,000 in Suid-Afrika. Regtig 'n goeie salaris. En hier in die boekhouding van natuurlik 'n klomp mense wat baie. Dis wat 'n belasting.
So almal wat minder as R47.000 verdien, of $47.000 verdien, kry 22% belasting betaal. En dan vir elke inkomste vlak wat jy opgaan, kom daar so 3% by. Ons bietjie. Dis waar inkomste in Suid-Afrika ook werk. En trouens in ander lande ook. So hier is daar 'n programmetjie of 'n deeltjie kode, 'n kodefragment wat die rate, so die koers van jou belasting probeer uitwerk. En kom ons lees net geradeer om te kyk of dit reg is. Double, so gaan dit double veranderlike verklaar genaamd rate en dit gaan begin deur gelyk te wees aan 0.35. So ek aanvaar sommer onmiddellik dat ek die heel hoogste belasting gaan betaal. So hierdie instellings beter reg uitwerk dat as my inkomste minder as dit is, dat ek die regte belastingkoers kry, of beslis nie 35% betaal as net 20% betaal. Wie van julle het al gewerk? Ek wil salaris. Okay. So jy het 'n idee dat belasting is belangrik. As jy ouers, ek wil nie aan 'n sending wees en sê jou ouers betaal alles vir jou nie. Jy is so gelukkig om 'n student te wees nie. Maar as jy nie self sit van belastinggoeders en dan ook daar 'n elektrisiteitsrekening in die maand of wat die brief buite, dan daar iets met 'n waterrekening genoem word en skielik elke jaar kom daar 'n belasting vir die munisipaliteit. As jy nie self nou goed gewerk het nie, weet jy nie hoe skokkend dit is en hoe laag jy belasting moet hê. In ieder geval, ek wil hê my belasting moet so laag as moontlik wees. Hierdie kode moet nie 'n fout hê. So kom ons sê my inkomste is $50,000. Kom ons kyk wat hierdie ding sal doen. Hy sal sê if income is kleiner as 47,000. So as my inkomste laer was as 47,000, dan stel hy die rate na 0.22. En as dit gebeur het, is hy klaar met hierdie if-stelling. Ek gee nie om wat hier in die else gebeur nie. Hy spring onmiddellik na hy een van hulle uitgevoer het, spring hy onmiddellik na die einde toe. Verby die hele if-stelling. So hierdie is alles een groot if-stelling. Hy het nou wel 'n klomp else gevalle, maar dit is een stelling hier. Binne in elkeen van sy afdelingkies en die tweede nog stelling, die totaal is al 5 stellings, maar die if-stelling tel is een heel stelling. So as die if-stelling hier kom en hy sê, jou inkomste is laer as 47,000, gaan hy toeken, ek nie waar dit in 2 toeken aan ry, en hy gaan aan die einde toesluit. As dit nie kleiner as 47,000 is nie, of daar is ek 50,000, dan gaan dit sê else, as die inkomste kleiner as 114,000 is, ja dit is, dan doen jy rate raak 0.25. En as hy dit gedoen het, het hy 'n deel van die if-stelling klaar gedoen en hy spring na die einde toe. Oakley-doakley. So dit lyk relatief maklik, maar ons het dan net 'n klomp slides gesien waar ek dinge aangepas het en klein bietjie verander het. So kan ek dalk iets met hierdie if-stelling ook doen. Ek gaan hom waarskynlik nie korter kan maak nie, want hy lyk al klaar baie kort en kompak. Maar kom ons kyk net gou, miskien is daar variasies wat beter werk. Wat van hierdie? Is dit reg of verkeerd? Want ek ken nou jou naam. I know your name. I'm going to use it. I don't want to pick on you. Are there any other Lances in the class? Yes, excellent. Lance. What is wrong with that? Wat is hier verkeerd? En nie enigiets, wat is het reg? Maar dit is eintlik, as het reg is, moet baie bly is. Want dit lyk eintlik vir my netjieser as die vorige slide, waar daar nog 'n klomp elses vooraan was. Sien jy saam? What's wrong, Lance? I think the work is more The one second? like 4 different. There are 4 different ones. Maybe like your income is like 100,000. Yes. Then it will be under 3 of them. It won't be like. But so what? I mean, it was under 3 of those here as well. Yeah, but that's how.
Second? Else if. What's the difference? This is just if it's like separate. Okay. So So these commands are all separate. Now, all be evaluated. And as Lord says, as my inkomste kleiner as 100k is, dan gaan hy beslis hierdie ene tref en hy gaan sê, is jou inkomste kleiner as 100k? Nee. En hy staan met die stelling, is vals, daar's net else nie. Is jou inkomste kleiner as 100.000? Ja. So hy gaan hier inkom en hy gaan my belastingkoers 0.25 stel. Presies soos wat ek wil. Maar as ek klaar met hierdie stelling en hy spring nie aan die einde toe, hy gaan aan die volgende stelling, wat volgende effek. Is my belasting, my inkomste 100k kleiner as 174k, Hans, is it? Sir. Is my income, which is 110 less than 174k? Yes, it is. So dan stel hy skielik my rate op na 0.28. Ek moet nou 3% meer belasting betaal. En as ek klaar is daarmee, ek vra hy, is my inkomste kleiner as 311k? Dit is, so dan sal hy my belasting op na 0.33. So aan die einde van die dag kom ek uit hierso met 'n belastingkoers van 0.33 in steede van die 0.25 wat ek eintlik moes betaal. Wil jy vir 'n antwoord of wil jy 'n vraag vra? Antwoord, goed. Vraag, antwoord. Vraag, antwoord, ook. Okay. Yes, regte vraag. Aha. As ons het omgeswaai het, en ek het ook gelukkig nie die slide daarvan gemaak nie, maar as hierdie eerste toets, heel eerste was, dan was dit weer perfek. Ek weet nie waarom ek dit nie gedoen het nie. Maar ja, as hierdie eerste instelling heel eerste gekom het, en dan een wat toets kleiner of gelyk aan 174, en dan 114, en dan 47, dan sou hy die regte belastingkoers uitgewerk het. Maar daar is egter 'n klein probleempie daarmee, en dit is dat ons kan hierdie hele ding manipuleer tot op 'n punt waar ons nie regtig mooi meer dit maak nie, lees nie meer mooi. So ons moet dit vas maak. Yes. So the time app basically when the app is just approved state as As jy 1000 instellings het. yes as a behavior right. Work. So as daar nog is wat jy moet stel. Ja, so what that is. Nee, waarskynlik nie. Dit werk nie omdat dit leesbaar is. Dis eintlik waar hierdie deel gaan. Dit gaan oor leesbaarheid. Ek wil leesbare kode skryf. En as daar nog nie meer as nog die ry ekstra veranderings was in die stel en komplekse saak, miskien iets beskerming vertoon het, of miskien 'n spesiale kleur toegeken aan die belasting betaal, of miskien 'n voorstel gemaak het van jy minder belasting hoef te betaal, dan raak dit nie 'n kompleks nie meer leesbaar nie. So, mens moet die oordeel gebruik oor wanneer jy hierdie tipe ding wil implementeer en wanneer nie. Kom ons kyk net gou, YouTube is nog aan die gang, dis amper, is nie baie belangriker as die klas nie, maar dit is belangrik, want okay, kom ons kyk gou hierna. Teken die volgende figuur vir enige n. En hier is vertoon vir n gelyk aan 6. So, n is 6, wat beteken n? Wel, daar is 6 lyne. En hier sien dit klomp sterretjies. En dan die volgende het ook sterretjies, maar hulle begin 2 spasies in. En hulle het saam gebruik. Die derde lyn het 4 spasies en 'n klomp sterretjies en hulle op punt op. En die laaste ry het 2 sterretjies. So die eerste ry het 2, 4, 6, 8, 10, 12 sterretjies. En maal 2. En nou is die vraag, hoe gaan ons teken? Hoe gaan ons 'n program skryf wat daardie diagram teken, daardie figuur? So, ons gaan begin deur een van die command line te lees. En dan gaan ons die figuur teken lyn vir lyn. Eers die eerste lyn, die
nulde lyn aan die eerste lyn, aan die tweede lyn tot by die n-1de lyn. So, ek gaan net een lyn op beslag neem. So, plaas my 'n for loop, ek begin by 0 en stap tot by n-1. Ek stop voor by n kom. En ek teken lyn I. Ons het elke jaar sulke vrae in die kursus en soms in die brugkursus en soms in die toets en studente sukkel baie daarmee want weet nie hoekom wat easy vir wat wat jy al net wat doen alle probleme Leon oh well that's so close to Mars I could have kept on as a lancing let's switch to the real odds you understand this? You understand? A little bit. Okay. So for I use the step in, so we're going to take any input from the command line and then Yes. Increment it by 2. No. So, ons gaan enige input van die command line lees, enige integer in van die command line. Maar jy het gesê, and we're going to increment it by 2. We're not going to increment it by 2. The command line will say what it is. N stays the same. En ons I, het begin by 0. En I is die ding wat ons incrementeer. So I loop 0, 1, 2, 3, tot hy kom by n-1. Maar ek gaan nie herhaal vir n gelijk aan nie. Maar I is die ding wat ons incrementeer. N bly net soos hy is. Ons nêrens 'n stelling hier wat vir n verander nie. So, al hierdie probleme, as jy so sien, skielik, die toetseliewer, probeer dit kan bly en vind jy sal maak. Ek gaan hierdie hier teken, lyn vir lyn. Eerste lyn, ek gaan for-loop gebruik oor al die lyne te loop en een lyn op 'n slag teken. So, enigste vraag is nou, hoe teken ek een lyn? Hoe gaan ek 'n lyn teken? Wel, elke lyn het 'n klomp spasies en dan 'n klomp sterretjies. So, duidelik gaan ek eers die spasies op lyn I teken en dan gaan ek die sterretjies op lyn I teken en ek gaan dit doen met 'n system wat al print, so dan nie na die volgende lyn te spring voor die tyd nie. En as ek die lyn klaar geteken het, gaan ek een system wat out op print lyn doen. Dit is wat nou vir laans verduidelik het. As ek nie die system wat out op print lyn doen nie, dan bly Java op daardie een lyn. Hy beweeg nooit aan na die volgende lyn toe. System wat out op print vertoon iets op die skerm, maar hy bly in dieselfde lyn. Hy beweeg nooit aan nie. Okay. So, hoe teken ek die spasies? Hoeveel spasies op 'n lyn? Wel, die nulde lyn het 0 spasies. Daar's geen spasies hier voor daai nulpunt lyn. Die wat is stok? Ek mis 'n stok. Klein stok bring, kook en bring. Ek wil wys, maar kan seker nie wys op YouTube nie. Kom ek wys my hier. So, hierdie nulde lyn het 0 spasies voor hom. Die eende lyn het 2, die tweede lyn het 4 en die vierde lyn het derde lyn het 6, vierde lyn het 8 en dan 10. So elke keer is daar 2 meer spasies op die lyn. Op die iedere lyn is daar 2 maal 1 spasie. En as ek die stelletjies tel, 12, 10, 8, 6, 4, 2, is daar 12 minus 2 maal I. Okay, as ek veronderstel as jy moeg en 'n bietjie hangover is van die naweek, sal jy net vinnig daardie berekening in jou kop kan maak nie. Maar ek wil nie te veel verduidelik nie, want dit is net te maklik om te verduidelik. Okay. So, ek gaan 'n for loop skryf wat vir al die spasies teken. Ek noem dit altyd die eerste spasie en hy begin by 0 en hy loop op tot net voor 2 maal I, so hy herhaal 2 maal keer en elke keer druk hy net 'n spasie. Hierdie for loop gaan 2 maal 1 keer herhaal en hy gaan 1 spasie teken. Dit is presies hoeveel spasies op die lyntjie wil. Maar eintlik kan ek dit 'n bietjie slimmer doen.
Want enigiets wat my heel makliker maak is my goed. So sê ek van 1 spasie beslag, kan ek sommer 2 spasies beslag doen. En dan hoef ek hierdie loop, hoef ek net 1 keer te herhaal. So 1 keer met 2 spasies, as 1 0 is, gaan dit 0 keer wees. As 1 is, gaan ek 1 keer 2 spasies druk. As 2 is, gaan ek 2 keer 2 spasies druk. So dis presies wat ek wil hê. Ek sit 'n ekstra spasie hier en ek kan daar die 2 maal I ontslaaf van raak. Laat ek my kode 'n klein bietjie makliker lyk. En dan die sterretjies is dieselfde storie. Hoeveel sterretjies moet daar totaal wees? Wel, reg aan die begin is daar 12, dis 2 maal N. En I is nog 0, maar die volgende keer is daar 2 minder. So I is 1, ek gaan 2 maal I aftrek van die 2 maal N. En ek gaan dieselfde trick gebruik om ontslae te maak van die 2 maal en ek dink net 2 sterretjies op beslaan. Hierdie probleem het omtrent 1 miljoen variasies, want ons gaan dit totaal ook doen. Ek kan vir jou vra om 'n piramide te druk, of dit jou mat, checkerboard, of dit sê van 2 spasies, 2 sterretjies, 1 spasie en 1 sterretjie, of 1 spasie en 3 sterretjies, hoe dit ook al. Daar's ontsettend baie variasies, en dit is baie goeie oefening om loops te leer. En jy kan onmiddellik sien of jy reg is of nie. As ons baie gelukkig is dit die laaste slide. Dit is. En nou het julle nie môre se Woensdag se leeswerk gedoen nie, maar ek wonder tog of ek nie met vinnig moet begin met Woensdag se slides nie. Want ek is so stadig dat ek nie eens moet agterraak nie. Kom ons begin, dis baie pret. Ons het net oor die pret deel te praat. Kom ons doen Woensdag se slides. Die lesing is more loops. En ons begin met pret. Wie van julle speel poker? Baie mense maar speel, okay? Wie speel blackjack of een ander vorm van gambling? One-arm-banded ones? Ek was regtig nog nooit in 'n casino nie. Ek weet nie enig van hierdie webwerf nie. My ouma het my leer rummy speel en ons het ook soms snap gespeel, maar ons het nie 'n groot kaart speel nie. Maar Uno, ek het Uno gespeel. Maar nog ander goed. Opwindende gambling games. Okidoki, Monte Carlo is nie die wêreld se gambling casino nie. Dit is eintlik 'n ander plek op Kaap. Maar daar is hotel in Monte Carlo. Die eerste casino was daar gewees. Dit is ook nie waar nie. Die eerste casino was in Venesië. Maar anyways, Monte Carlo is 'n goeie plek om te gamble. Om te dobbel. Eintlik, in rekenaarwetenskap gebruik ons die terme Monte Carlo en Las Vegas vir 2 tipe programme. Want daar's verskillende maniere om te dobbel. Ek bedoel, jy kan 'n program skryf wat baie vinnig werk en vir jou antwoord vertoon en daardie antwoord is dalk reg of dalk verkeerd. Maar jy is net bly dat die program so vinnig is. En as hy meestal die regte antwoord vertoon, dan is dit 'n tipe dobbel wat jy doen. Jy dobbel wat hy die regte antwoord gaan uitwerk. Maar die meeste van die tyd is jy gelukkig, want hy het die regte antwoord uitgewerk. Dit werk nie in situasies waar ons iets moet doen soos om vliegtuie te laat op die rekenaar. Die beurtvoorspelling is spel. Ek kan seker sê die beurtvoorspelling is 'n bietjie van 'n dobbelspel. Maar daar is sekere programme waar jy wil vinnige antwoord hê en dit moet die meeste van die tyd reg wees, maar dit hoef nie gewaarborg reg te wees. Af en toe kan dit verkeerd wees. Dan is daar ook en ons noem dit Monte Carlo programme. Dan is daar ook programme wat altyd die regte antwoord uitwerk, maar soms doen hulle dit baie vinnig, so hulle raai sommer 'n antwoord. Hulle raai antwoord en toets dit. En as hulle vinnig reg raai, dan kan die program in 'n baie kort tydjie vir die regte antwoord vertoon. Maar as hulle sukkel om reg te raai, soos met 'n one-arm bandit, miskien moet jy soms taal laat daar sit vir jy die jackpot, jackpot ook op Afrikaans is, then
En maar jy gaan wen. Jy gaan die regte antwoord kry. Dis net soms vat die program vinnig en soms vat dit lank vir hom om reg te raai. So ons noem daardie tipe programme Las Vegas programme. Las Vegas en Monte Carlo. Daar's geen rede waarom ons dit doen nie. Dis nie asof Monte Carlo jy vinnig wen of vinnig verloor nie. Dis maar net hoe dit werk. Ons wil 'n simulasie skryf van 'n tipe double game. So ons gaan 'n Monte Carlo simulasie skryf. En dis wat gaan werk. Wat is hierdie game? Ek dink ek seker nie nog net die speel en ek klink maar as simpel game. Maar jy begin met een of ander styl. So jy B een of ander bedrag. En dan vat jy 'n muntstuk en jy Afrikaans, met dubbel daar is nie so sterk in Afrikaans nie. Jy flip die muntstuk of wat is flip in Afrikaans? Flippeer. Jy flippeer die muntstuk en as hy heads is, dan wen jy 'n klein bedrag. So jy styk en opgegaan, jy het nou meer geld nie meer. En as dit tails is, dan verloor jy. So jy aan om dit te doen. Flip. Wen, die styk geld is 'n groot pot fisiese geld. En jy het ook 'n doel. As jy by die doel uitkom, dan kry jy al die geld. So jy begin dalk met R20. Elke flip is dit R1 of R2 of R1 wat jy wen of verloor. En as jy by R40 uitkom, dubbel die R20, dan kry jy al R40. Maar as jy al jou geld verloor het, as jy geflip het en die styk het afgegaan tot by 0, dan verloor jy alles. Altyd in hierdie geval eindig die game. So ons wil graag weet, wat is die kanse dat jy gaan wen? Gaan jy meer wen as wat jy gaan verloor? Of dink jy dat dis dieselfde? Hang net af van hierdie styk en jou goal. Ek bedoel as jy goal baie naby die styk is, die goal is dit wat die styk is, die doel, dan gaan jy waarskynlik maklik wen, dikwels. Maar jy gaan nie baie meer wen as wat jy ingesit het nie. En as die styk baie laag is, as jy begin met R10 en jy wil R1 miljoen wen, gaan jy moet flip tot jy blou is en waarskynlik gaan jy meeste van die tyd verloor. So wat is die kans dat ek gaan wen of nie? En as ek wen, hoeveel keer moet ek gaan dit lank vat of gaan dit baie vinnig wees? So ons wil graag hierdie antwoorde bereken en as jy 'n wiskundige is, kan jy waarskynlik formules skryf en dit uitwerk met 'n een of ander formule. Maar jy het 'n rekenaar voor jou en die rekenaar kan dit vir jou doen. So die manier wat ons dit gaan doen is om hierdie game te speel. Die rekenaar gaan dit behandel, R1 hiervan. En hy gaan met hoe lank het dit gevat? En dan gaan hy dit weer doen. Hy het al 2 keer gespeel en hy kan die gemiddelde uitwerk van hoe lank het vat. En dan speel hy dit nog 'n keer en nog 'n keer, totdat dit sê maar 1000 keer gespeel het. En na 1000 keer is die gemiddelde van hoe lank dit vat voor jy wen of verloor, is dit baie akkuraat. En hierdie tyd het die rekenaar al baie getroue gevoel van hoe lank dit vat voor jy wen of verloor. En hy weet hoeveel van die 1000 kere het jy gewen en hoeveel keer het jy verloor. So as jy net 10 keer uit die 1000 keer wen, dan weet dat jou kans is 10 in 1000, 1 in 100. 1% dat jy gaan wen uit hierdie game. Of as jy 900 keer wen uit die 1000, dan weet ons die kans is 9 uit 10 dat jy die game gaan wen. So dit is wat ons wil weet. En ek gaan nou opbou, daar's nog 5 minute, maar kom ons hou op. En dan praat ons weer Woensdag oor hierdie storie en ook oor die toets en ook oor die projek en ook oor die study groups. Okay. Baie dankie.